Goeiemôre vriende. Ek het nie woorde om te beskryf hoe ek voel en wat oor wat ek voor my sien nie. Dit is so spesiaal. Dit is so lekker om weer 'n kerk te sien waar daar heelwat mense is. Baie hartlik welkom aan elkeen van u. Niks kan dit vervang wat ons hier beleef om nader aan mekaar te wees en nie op 'n skermpie vir mekaar te kyk nie, maar mekaar in die oë te kan kyk en vir mekaar te vra, hoe gaan dit met jou? Waai vir die mense rondom jou en sê welkom terug. Vriende, ons tema vanoggend gaan oor die hardkoppigheid van die mens. Die mens oor die algemeen, nie net hierdie een of daai een nie, maar oor die algemeen is mense maar hardkoppig. Nou julle sal sien, ons kies hierdie woorde, want ek en Thys het 'n bietjie woordspeling gedoen rondom die woord hart. Dit gaan oor God se hart, dit gaan oor die grond wat hart is, dit gaan oor mense se harte wat hart is, en so het ons rondom hierdie woorde so 'n bietjie gespeel. En dit gaan vanoggend oor Lukas 8, waar Jesus die gelykenis van die saaier vertel. Want dit gaan presies daaroor die hardheid van mense se harte, ten diepste gaan dit oor die reaksie van mense teenoor die blye boodskap, teenoor die gelykenisse, maar teenoor die woord van God ook. Dit is waaroor dit vandag in die erediens gaan. So dit gaan oor die Bybel, dit gaan oor die blye boodskap, en dit gaan oor die evangelie, en dit gaan oor die vraag, hoekom reageer mense soos wat hulle reageer? Sommige die kant toe, en sommige daai kant toe. En terwyl ek daar aan dink en daaroor lees, het ek afgekom op 'n artikel, waarin dit vertel word, dat, en dit weet julle allemaal nie, maar iemand mens blyk jy daaraan herinner, dat die Bybel in baie lande verbied word. Hoekom sou dit wees? Wat is 'n gevaarlike boek? Hierdie boek het al soveel in die geskiedenis gedoen, dat sommige lande sê, hou hierdie boek buitenkant ons landsgrense, ons vertrou hierdie boek nie, hierdie boek is vol soveel energie en krag en inspirasie. Ons is bang. Het is eintlik hartseer dat daar baie gelowiges is wat nie besef die krag en die inspirasie wat daar in die woord van die Here opgesluit is nie. En daarom ons tema vir die maand is disippelskap, die waarde van disippelskap, en ons vervleg dit met ons 40 dae. Disippels is mense wat nooit gewoond raak aan die Bybel nie, maar wat altyd weet en besef, hierin lê ons krag. Hierin is die lewe vir ons opgesluit, omdat dit hierin oor Jesus gaan. Laat my dink aan die dogtertjie, iemand het gevra of hulle haar Bybel kan kry, toe sê sy, ja, moet hom net nie oopmaak nie. Toe sê sy, nou, maar hoekom nie? Sy sê, want jy sal Jesus laat uitkom. Sy is oortuig daarvan dat Jesus hierin is, en dit is so, dit gaan nie in die eerste plek oor die Bybel nie, nee. Die Bybel is dit wat wys na Jesus toe. As iemand vir jou sê, kyk vir die sterre of kyk vir die maan, dan kyk jy nie vir sy vinger nie. Jy kyk waar jy in die vinger wys. En net so is dit met die Bybel. Die Bybel wys na Jesus toe. Jesus word hierin vir ons geopenbaar. En dit is waaroor dit onder andere vanoggend gaan. Ek het die tema met julle gedeel. Dit was daar. Ekskuus tog. Ons kan 'n bietjie aanskuif. Daar sê ons reeks. Ons kan nie dink dat ons al so ver gevorder het nie. Volgende week gaan Thys afsluit. Vandag is die tweede laaste Sondag hierdie week, die tweede laaste omgee groepe en stilte tyd wat rondom ons tema van nuwe lewe uitloop op nuwe lewe. Daar sien julle hoe dit werk. Thys het in die begin baie mooi dit ook verduidelik. Ek het genoem van God se hart en God se hart klop sy visie vir ons en ons waardes en ons gewoontes, wat ons doen en hoe ons daarby droom, hoe om daarby uit te kom. En dan het ons twee sondae by die ek stil gestaan, twee sondae by die mekaar en nou by die ander, die hardkoppigheid van die ander, die hardkoppigheid van die mens. En elke keer gaan dit oor bemoediging en bevryding. Die eerste, die derde en die vyfde sondag gaan oor bemoediging, en in hierdie teks wil die Here ook vir ons bemoedig en sê, hou aan met saai, moenie moedeloos raak nie. Daar's mense wat nie reageer op my woord nie, met ander woorde op Jesus se woord nie. Daar gaan ook mense wees wat nie reageer op jou werk, jou harde werk, jou bid, jou getuig, jou diens. Mense gaan nie altyd daarop reageer nie. Hou moed.
En dan die manier hoe alles werk, dit is ons boekie, wat ons vir ons stilte tyd en vir ons ander voorbereidings gebruik, en dan die erediens en die omgeegroepe. Ons hoop regtig waar, dit was 'n geseënde tyd vir almal, en ons hoop ons gaan sterk eindig hierdie volgende week, week en 'n half wat voorlê. Seën en sterkte ook daarmee. En dan die manier hoe ons met die Bybel omgaan, dit wat julle daar sien is Lectio Divina, baie eenvoudig voorgestel. Lectio Divina beteken lees geestelik, 'n geestelike lees van die Bybel. Nou vriende, dit is wonderlik, die stilte tyd boekies wat ons het, die allerhande dagstukkie boekies wat ons het, dit is wonderlik, is beter as niks, maar jy moet nie altyd tweedehands met die Bybel te doen kry nie. Moet nie altyd net luister wat die dominee sê, of wat die dagboekie sê, of wat ander mense sê oor die Bybel nie. Jy moet self in die Bybel delf. En dit is waar hierdie ou gewoonte vandaan kom, om die Bybel op 'n geestelike manier te lees, die Lectio Divina. Dit beteken jy word rustig, jy lees weer 'n keer, jy reflekteer en jy reageer daarop. En daar is hoe die dagstukkies lyk, elke week met twee psalms in. So sterkte vir die laaste week, ons glo en vertrou dat dit ook baie goed sal gaan met ons ook daarin. Julle moet oplet oor die liedere wat ons sing, die Bybel, die woord van God, kom ook soos 'n refrein voor in alles wat ons sing. Kom ons sing nou as aanvangslied, lied 2:5-3. U het die brood gebreek, eens by die meer, breek nou die lewensbrood vir my ook, Heer. Ons bly net so sit, dit is 'n aanvangslied of 'n drempellied, sing dit rustig saam. Welkom in die teenwoordigheid van die Here, maar ook in mekaar se teenwoordigheid. Mag jy in hierdie diens ervaar dat die Here vir jou seën, dat die Vader vir jou vashou, dat die Gees vir jou die woord oopbreek en dat jy sekerheid kry in onseker tye. Sekerheid van Jesus, sekerheid van die waarheid van sy woord en sekerheid van jou toekoms. Amen. Ons gaan 'n paar lofliedere sing. Ons begin met Roem sy naam en ons wissel dit af die hele tyd met die oorwinningslied. Julle sal sien, die woorde gaan weer eens oor die woord. Loof hom, prys hom, halleluja, loof hom, prys hom, halleluja, sy woord sal ewig staan. Die laaste keer sing met ons sommer 'n hele paar keer. Ons sing dit om mee te begin en daarna gaan ons ons nuwe lewe lied, ons tema lied sing en dan gaan ons kinderlied sing. So kom ons sing nou lekker en hartlik saam, kom ons staan. Thank you.
sit. Ons gaan na die kindermoment kyk, vir ons kinders, maar ook vir ons gesinne. Kom ons ontrustig en ons geniet weer vir Juffrou Maritjie en vir Soemie. Juffrou, baie opgewonde, dan wil ek het so met die eerste aand al draai. Regtig. Nou weet jy, ergens in ons school is 'n dogtertjie, en as hierdie rokkie aan haar lyfie gaan kom, gaan sy net so voel. Hierdie rokkie, wat ook 'n ou rokkie vir iemand anders is, gaan vir haar 'n splinter nuwe rokkie wees. Tjo, juffrou, nou voel ek eintlik 'n bietjie sleg. Ek het nou nie so daaraan gedink nie, maar ek sal dit onthou. Ja, dit is iets wat mens onthou. Moet onthou, iets wat vir jou dalk al bietjie oud is, jy hou dalk nie eers daarvan meer nie, is vir iemand anders te splinter nuut. Maar laat ek eers hoor, hoe gaan dit met jou? Ek hoop nie jy sit nog op die ashoop in sak en as nie. Nee, juffrou. Ach, dit gaan so op en af. Maar juffrou, ek is so bly dat ek en juffrou met mama en papa gepraat het. Ah, dit was lekker. Ja, vandat hulle nou weet van al die klein jakkelsies in my lewe, voel dit net beter. En dit voel asof hulle nou ook verstaan waardeur ek gaan. En die tannie by die skool. Ah, sy is oulik, nê. Jo, juffrou, ag. Ons het nou nog nie my regte, egte lach teruggekry nie, soos my uit my maag uit lach nie. Ja. Maar ons het al so 'n bietjie van 'n glimlach teruggekry. O, wonderlik! Ja, juffrou. Oh. En ek slaap al beter, maar ek slaap nog nie heeltemal vas nie, maar ek slaap al baie beter. My juffrou, ek eet nog net so baie. Ek eet en ek eet en ek eet. Ek weet nie, ek kan nie daarvoor help nie. Maar weet jy nie, jy het mos nou weer die klein dingetjie vergeet, onthou jy Rome is nie in een dag gebou nie. Stikkie vir stikkie, daggie vir daggie, gaan jy daar kom. Ek kan sommer sien, jy lyk al klaar beter. Dit ja, maak my ook baie opgewonde. Maar jy het mos nou die dag vir my 'n grappie vertel, onthou jy? Ja, juffrou. Toe hoor ek nou die dag hierdie grappie. Toe dink ek, maar wag, ek moet dit vir Soemie vertel. Wag, dit gaan so. Wag, hoe gaan dit nou weer? O ja. Die meneer sê vir die seentjie, ek sien jy het my klas gister gemis. En toe antwoord die seentjie, nie eers 'n bietjie nie, meneer. Juffrou, mens kan mos nie so lelik met 'n meneer wees. Ag, maar dit is om snaaks, nê. Nee. So, ja, nie is sommer lelik, maar ja, wel dit is 'n bietjie snaaks, juffrou. Maar juffrou, nou het ek weer iets vir juffrou wat ek vir juffrou kan vertel. Vertel. Ons leer in die klas oor spreekwoorde. OK, soos wat juffrou my altyd leer. En ons leer nou oor 'n spreekwoord wat ek dink my so bietjie kan help. Maar ek is seker nie, want ek dink ek weet so lekker wat dit beteken nie. Maar dis daai een van die bil by die horings gryp. Ja, dis 'n baie belangrike spreekwoord. Maar sê eers vir my, wat dink jy beteken dit? Juffrou, ek dink
Dit beteken dat ons die moeilike situasies in die lewe moet vasgryp. Reg. Ons moet dit net vasgryp en nie bang wees daarvoor nie. Ja, dis reg. Ons moet die bil by die horings vat en vir hom sê: "Hey, jou lelike ding, ek is nie meer bang vir jou nie en ek sal nie meer weghardloop nie." Mens kan weghardloop of mens kan stoei en stoei en stoei. Soos daai ouetjie in die Bybel met daai reus gevaat het. Ja, wat was sy naam? Dawid. Dawid. Ja. Maar jy weet, Sumi, ek dink nou toe Dawid nou daar staan hè en hy reus staan daar voor hom. Ek dink tog hy was dalk so klein bietjie bang. Ja. Ek wonder of hy net sy oë styf toe geknyp het so. En toe sê hy: "Gaan weg, gaan weg." Ja. O, jy's nog steeds hier nie. En toe moet hy 'n plan maak. En toe moet hy kies: of hy hardloop weg, amper soos jy nog gesê het, of ek gaan jou vat. Ja. Maar hy het besluit hy gaan fight, want hy het geweet hy is nie alleen nie. En al was hy dalk so klein bietjie bang, maar God was langs hom. God was by hom. Hmm. Dit is waarom hy die kats gehad het om daai ou vreeslike reus in die oë te kyk. Jy moet nou onthou nê, jou klein jakkalsies in jou lewe. Hoe groot dink jy was sy jakkals? 'n Groot jakkals nê. 'n Lang jakkals. Ja, en hy het besluit ek gaan die bul by die horings pak. Ek gaan nie weghardloop nie. Sjoe. Jo, juffrou, daai storie beteken nou vir my baie. Ek voel nou sommer so lekker warm. My hart voel sommer so lekker warm. Juffrou, ek is nog soms bang. En ek is nog soms kwaad. En soms wil ek nie meer uit die lydensbeker uitdrink of daardie bitter medisyne drink nie. Maar juffrou, ek dink ek sien kans vir 'n nuwe lewe. Ek voel ek kan aangaan. Ek wil hierdie ding in die oë kyk en vorentoe kyk. Dis fantasties. Sê vir my, Sumi, waarom dink jy is hierdie storie van Dawid en Goliat in die Bybel? Juffrou, ek weet nie so o ja, sodat ons iets kan leer. Dis fantasties. Weet jy, die student is besig om vir die leermeester iets te leer. Juffrou, nou, wat beteken dit dan nou? kyk, ek is mos nou die juffrou en jy is my oulike kindjie. So ek moet vir jou iets leer. Maar vandat hierdie klein jakkalsies in jou lewe was en is, het ek al baie by jou geleer. Oh, jy leer vir my ook iets. Haai, juffrou. Ja, dit is wonderlik. Ja, en weet jy, jy moet onthou, soos hierdie ou rokkie, as hierdie rokkie nou aan 'n maatjie se lyfie kom, dan daardie maatjie het amper 'n nuwe lewe. En die rokkie is nie perfek nie, maar as hierdie rokkie aan daai lyfie kom, dan verander dit haar en dan het sy 'n nuwe lewe. So gaan dit vir haar voel. Sjoe, juffrou. Juffrou, ek dink hierdie klein jakkalsies in my lewe kan tog vir my iets leer en dit kan tog vir my iets beteken. Soos daai rokkie. Daai rokkie, ek kyk nou na ander oë, in met ander oë na daai rokkie. Want dalk daai rokkie kan vir 'n maatjie 'n nuwe lewe gee. Dis net so. En daai rokkie kan vir 'n maatjie ietsie beteken. En presies soos wat daai rokkie vir iemand iets beteken, kan my klein jakkalsies in my lewe dalk vir my ook iets beteken. Ja. Maar juffrou, kan juffrou dalk saam met my bid? Oh, natuurlik. En jy weet, vandat jy nou hierdie klein jakkalsies in jou lewe het, bid ek en jy daarom baie meer as voorheen. Ja, dit is. En is dit nie goed nie? Nou kom ons maak ons oogies toe.
Vriende, ek wil nou nie vir Sumi en juffrou Maritjie vooruitloop nie, maar ek dink julle kan nou al sien dat dit nie meer dieselfde Sumi is wat ons ontmoet het in die eerste 2 weke nie. Daardie Sumi wat met kromskouertjies en sak en as instap by juffrou Maritjie, mense kan al klaar sien daar sal so 'n bietjie van 'n huppel in haar stap, nê? Nee. En sy weet, dis nie in haar eie krag wat sy dit aanpak nie. Sy doen dit omdat sy weet die Here is by haar, hy is in haar, hy is langs haar en hy help vir haar om hierdie bil by die horings te pak. Nou, aanvaarding waaroor ons in die groepe gaan gesels, is iets anders as oorgee. Dit is nie wat sy doen nie. Sy hou aan om te fight, die juffrou vir ons vaag gesê, nê. Maar sy hou op om te skop. Hou op om te skop en te bekommer en wat ook al. Doen die basiese die regte ding. Back to basics. Ek gaan net in die preek meer daaroor sê. Ons gaan nog 'n lied sing wat gaan oor die woord van die Here. Ons kan net so bly sit terwyl ons dit voor die skriflesing en gebed gaan doen. U woord, Heer, is 'n lamp vir my voet en 'n lig op my lewensweg. U woord, Heer, is 'n lamp vir my voet en 'n lig op my lewensweg. Hier by mekaar, omdat God by ons is. Ons is hier by mekaar, omdat die Heilige Gees ons hierin gelei het. Ons sit soos Maria Magdalena saam aan die voete van ons Meester, om te luister na die waarhede van die Koninkryk van die Hemele. Ons hef ons harte op tot ons Here en spits ons ore om te luister na ons God, na medegelowiges en ook andere. Ons verbind ons om te luister met 'n leerbare gesindheid, met vertroue, deernis en openheid. Ons verklaar ons bereid om uit te gaan in die wil van die Here te laat geskied, in ons eie lewens, in ons gesinne, in ons gemeente, in ons werkomgewings, in die natuur en in die hele wêreld. Mag sy koninkryk deur ons kom. Amen. Ons lees saam uit Lukas 8. Ek het reeds gesê, Lukas 8, die gelykenis van die saaier. U het aan die begin dit gesien en u gaan dit weer sien, die skildery van die saaier. Ek het nie geweet dat Vincent van Gogh 'n skildery van die saaier gemaak het nie. Geverf het nie, was my so 'n heerlike ontdekking om dit te sien. Julle gaan dit nou na die skriflesing gaan julle dit weer sien, daai pragtige
skildery oor die saaier. Lukas 8 vanaf vers 4. Uit die verskillende dorpe het aanhoudend mense na Jesus toe gestroom en toe 'n groot menigte saamgekom het, het hy vir hulle 'n gelykenis vertel. 'n Saaier het uitgegaan om saad te saai. Met die saai het 'n deel op die pad geval en is vertrap en die voëls het dit opgepik. 'n Ander deel het op 'n klipbank geval en nadat dit opgekom het, het dit verdroog omdat dit geen vogtigheid gehad het nie. Nog 'n ander deel het tussen die onkruid geval en die onkruid het daarmee saam gegroei en dit laat verstik. Daar was ook 'n deel wat in goeie grond geval het en dit het opgekom en 'n 100-voudige oes gelewer. Toe Jesus dit gesê het, roep hy uit, wie ore het en kan hoor, moet luister. Sy disippels het hom gevra wat die betekenis van hierdie gelykenis is. En hy het geantwoord, aan julle is het gegee om die geheimenis van die, om die geheime, excuse, van die koninkryk van God te ken. Maar vir die ander bly dit by gelykenisse, sodat hulle kyk, sonder om te sien, en hoor, sonder om te verstaan. Die betekenis van die gelykenis is dit, baie eenvoudig, nee? Die saad is die woord van God. Die wat op die pad val, dui op mense wat die woord hoor, maar dan kom die duivel en neem dit uit hulle harte weg, sodat hulle nie tot geloof kom en gered word nie. Die wat op die klipbank val, dui op hulle wat die woord met blydskap aanneem, wanneer hulle dit hoor, maar dit skiet nie wortel nie. Hulle geloof hou net 'n tydjie. Die oomblik dat dit op die proef gestel word, gee hulle moed op. Die saad wat tussen die onkruid val, dui op die wat die woord hoor, maar deur die sorge en die rykdom en die genietinge van die lewe, word het gaandeweg verstik en dit skiet nie saad nie. Die deel wat in goeie grond val, dui op die wat die woord met 'n goeie en 'n opregte hart hoor en dit bewaar en deur volharding vrug dra. Die hardkoppigheid van die mens. Die teks daar's van Gog se skildery, is dit nie aangrypend mooi nie, die saaier. Die teks Lukas 8 help vir ons om meer insig te kry in die reaksie van mense op die woord van die Here. Nou ek gaan woord van God, gelykenis, blye boodskap, ek gaan hierdie terme afwisselend gebruik, want het is alles verskillende kante van precies dieselfde waarheid. So, partykeer gaan ek praat van 'n gelykenis, en dan gaan ek praat van die blye boodskap, en dan gaan ek praat van die woord of die Bybel. Dit is verskillende woorde, maar dit dui alles op precies dieselfde saak. So, hierdie teks help ons, ons het daarby uitgekom, ek en Thuis, omdat ons gesoek het na iets wat vir ons probeer verklaar oor hoe mense reageer wanneer die woord na hulle kant toe kom, of oor hulle pad kom. En hierdie teks het daardie vraag vir ons nogal redelik vir ons gehelp om te beantwoord. Toe ek die gelykenis hele paar keer gelees het, het die vraag vir my opgekom, wat het aanleiding gegee tot die gelykenis? Selfs met verlede week, nee, ons het nagedink oor die wingerdstok, die lote, die vrug, en ons het gewonder, maar hoekom het Jesus dit vertel? Het hulle waarskynlik daar by 'n wingerd verbygestap en gesien, 'n boer is besig om te snoei, en die drootakke af te knip, en toe vertel Jesus die gelykenis moontlik. Dalk is dit dieselfde hierso. Jesus en sy disippels sit onder 'n vyeboom of onder 'n olyfboom, en hulle sien hoe 'n saaier besig is om te loop en saai. En hulle sien, 'n deel van het val op 'n klipbank, 'n ander deel val op die pad, sommige val tussen die onkruid, en dan is daar ook darm saad wat in die goeie grond val en wat 'n oes lewer. Miskien is dit wat aanleiding gegee tot dit, dat Jesus die gelykenis vertel. Nadat ek met hierdie vraag geworstel het, en nog steeds die vrede in my hart kry nie, wys die Here vir my vers 4. En daar lê die sleutel tot die verstaan van die teks. Want in vers 4 staan, 'n menigte mense, groot klomp mense, het Jesus begin volg. Skare het agter hom aangekom, en hy het gaan sit,
En toe het hy die gelykenis vertel. Hoekom? Want in hierdie skare mense het nie almal baie positief reageer op die blye boodskap oor die op die gelykenis nie. Nie almal of op die gelykenisse nie. Nie almal was vreeslik opgewonde daaroor nie. Miskien aanvanklik ja, maar later het hulle maar so begin afdwaal en wegloop in 'n handjie vol, weet nie hoeveel nie, het by Jesus gebly. En daarom vertel Jesus, want die gelykenis sê iets van nie almal reageer so wonderlik en so positief en so suksesvol op die woord soos wat 'n mens sou hoop en droom nie. Trouwens, net een van die vier dele reageer suksesvol. Drie van die vier dele gee pad, gaan iewers anders, maar bly nie by die Here nie. Dit is hoe ek op hierdie verduideliking of verklaring gekom het, wat die sleutel is tot hierdie teks. En dis wat ek en jy vandag ook ervaar. Ons doen so baie moeite, ons probeer mense bereik, ons reik uit, en die sukses, mense raak moeg, jy raak moeg geploeg, jy raak moeg van die arbeid wat dikwels so hard is, en jy wil moedeloos raak, jy wil ophou en sê, dit help nie, dit werk nie, ons moet liever loop. Ons ervaar dit baie keer vandag ook. En is vir ons steeds onverstaanbaar hoekom daar nie goeie resultate is op ons werk in die koninkryk vir die Here nie. En ek sê weer is onverstaanbaar. Want die Bybel gee sekerheid in onseker tye. Hoekom wend mense hulle dan nie tot die Bybel nie? Selfs Christene. Hoekom gaan soek hulle op ander plekke antwoorde terwyl die Bybel juis sekerhede wil gee in onseker tye. Die Bybel is geskryf, geliefdes, in 'n tyd soos hierdie, vir 'n tyd soos hierdie. Hoekom dink mense hulle gaan op ander plekke die lewe en uitkoms en vrede en vreugde vind? Dis hoekom dat die blye boodskap genoem word, die blye boodskap, want hierin is die lig, hierin is die antwoorde. Hier is die manier hoe ons die bil by die horings kan pak, soos wat Sumi gesê het. Dit gaan aan mense verstand te bowe, dat mense nie groter erns maak met die Bybel nie. En dan moet ons nie net dink aan ander mense wat nie groter erns met die Bybel maak nie. Ek bedoel, drie vingers wys na my toe en een wys weg. As ons vandag vir mekaar moet afvra, kom ons toets ons kinders en ons vra vir hulle, wie ken jy die beste? Bybelkarakters of karakters op televisie of op julle apparate, julle speelietjies. Wie ken jy die beste? Bybelkarakters of hierdie karakters? Vriende, ek dink nie eers ons sal 25% haal, 'n kwart haal, soos in die saaier se gelykenis nie. En dis nie net ons kinders, hier is ek en jy. Mense ken TV-karakters, sporthelde, noem maar op. Weet alles van hulle af. Maar vra vir hulle uit oor karakters in die Bybel en hulle val oor hulle voete. Ag, ek self baie keer. Ons maak nie genoeg erns met die Bybel nie en daarom sal ons meer sukkel as wat nodig is. Dis nou juis 'n tyd vir back to basics. Dis nou juis 'n tyd om terug te gaan na die basiese goed van ons geloof toe. Terug te gaan na die Bybel toe. Toe ek onder 16 was, 1980, was ons rugbyspan absoluut die kampioene in die SWD, Suidwestelike distrikte. Ek was in hoërskoolpunt en ons het goeie afrigters gehad en ons het goeie potensiaal gehad, ons het goeie spelers gehad, daai jare altyd. Nou speel die Quaggas en die Tek en al die ander spanne gee ons nou pak. Maar daai jare was ons van die topskole wat sport betref, veral rugby. Ek het onder 16 gespeel, ons het skoonskip gemaak die hele seisoen. En toe so drie wedstryde voor die eindstryd, toe gaan verloor ons wraggies teen een van die swakker spanne. Ons afrigter, meneer Ron Stevens, was woedend, hy het skynaad gegee vir ons. Maar hy was ook ons afrigter onder 16. Hy was lekker vies, en daai dinsdag, toe peper hy ons. Ons is hoeveel keer teen hy trappe op by die stadion, ons het gedraf, ons het push-ups en starjumps gedoen, hy het ons hel gegee. En toe ons klaar is met die fiksheidsoefening, toe sê hy vir ons, manne, nou is het back to basics. En hy tel een rugbybol op en hy sê, dit
is 'n rugbybal. Dit voel vir my die tyd waarin ek en jy lewe moet ons back to basics gaan en vir mekaar sê, vriende, dit is die woord van God. Hoekom soek jy op ander plekke, of hoekom soek jy glad nie, na uitweg en antwoorde en oplossings nie? Hierdie boek lei vir jou na Jesus toe, na die Gees van God toe. Nie dat het oor die boek gaan nie, dit gaan oor wie in die boek is, het ons in die begin gesê, nie. Net soos wat die krib vir Jesus na ons toe bring, net so bring die Bybel vir Jesus na ons toe. Vriende, dit is back to basics. Dit laat een mens met die vraag, is die blye boodskap, die Bybel, die gelykenisse van Jesus, is dit maklik of is dit moeilik om te verstaan? By jy eerste lees, sal mense sê, oh, dis moeilik. Dis moeilik. Kyk, jy lees alreeds, hier soos om 'n vroege vers 10 staan daar, daar is 'n stuk geheimenisvolheid rondom die gelykenisse, rondom die blye boodskap. Die 33 vertaling het gepraat van 'n stuk verborgenheid. So mense eerste reaksie is, ja, dit is moeilik. Jesus moet dit uitlê, Jesus moet dit verklaar. Dis nie sommer ooglopend wat dit beteken nie. Eerste reaksie. Tweede reaksie, as mens weer daarna gaan kyk en bietjie weier dink, dan besef jy, die Bybel is, die gelykene is vergelykings. Dit is stories, dit is verhale. En Jesus vertel dit juist op so 'n manier, dat selfs kinders dit kan verstaan en insien. Toe ons kinders was, ons het die gelykenisse geken, ons ken dit nou nog. Dis waarmee ons groot geword het. Barmhartig is in die Samaritaan, verlore seun, die 10 melaatses, ensovoorts, ensovoorts, die groot maaltyd, die feestmaal. So kan ons aangaan, ons ken dit. Dit is met ander woorde, aan die een kant moeilik, maar aan die ander kant is dit toch ook maklik. Dit is toch nie helemaal onverstaanbaar, die kinders, en juist eenvoudiges, nie Paulus skryf, oor die eenvoudiges, kan die Bybel verstaan. Sy verslim is geskryf nie. En Jesus wil hy ons moet dit verstaan. Anders het hy niks gesê nie. Hy sê dit en hy bring dit na ons toe en in die tekst wat ons gelees het, kry ons die woordjie akouete in die Grieks. Hoeveel keer? Akouete, jy hoor die woord akoestiek in Afrikaans. Die Griekse woord akouete wat beteken, luister! Ek meen hoor, ek wil hê jy moet hoor, ek wil hê jy moet luister, ek wil hê jy moet verstaan. Hoekom sal Jesus iets moeilik maak as hy wil hê? Jy moet dit verstaan en jy moet dit hoor en jy moet dit glo. So dit is maklik op die einde. Maar daar is iets wat dit moeilik maak. Daar is iets wat dit moeilik maak. En dit is die blye boodskap, die skrif, die gelykenisse vra van ons dat ons daaroor sal besin. Dat ons daaroor sal nadink. Dat ons daaroor sal reflekteer. Geestesoë en geestesore moet oopgemaak word. Harte moet ontvanklik word daarvoor. Sag word. Die feit dat baie mense dit nie kan verstaan nie, is eenvoudig, omdat hulle dit nie wil verstaan nie. Kan en wil is twee kante van dieselfde munt. Hulle doen nie moeite nie. Dit loop soos water oor 'n eense rug. Dit val soos saad op 'n klipbank of op 'n harde pad. Daar gebeur niks daarmee nie, want daar is geen moeite daarmee nie. So die feit dat mense dit nie verstaan nie, het niks te maak met hulle verstand nie. Dit het alles te maak met hulle harte. Daar is nie 'n dors nie. Daar is nie 'n ware, ernstige soeke nie. Daar is nie 'n verlange daarna om dit te lees en dieper te gaan en meer te weet nie. Daai dors, daai verlange, daai honger kort in mense se harte. 'N Sondagskool juffrou, kinders, dis hoe ons in die ou dae gepraat het, 'n Sondagskool juffrou, lees vir die kinders in Lukas 18 oor die oog van die naald. Nou, julle kan dit by die huis gaan lees, dat papa en mama dit vir julle lees. Die oog van die naald, dit gaan daar oor hoe dat het moeilik gaan wees vir ryk mense,
vir sommige ryk mense om in die hemel te kom. En toe sy dit klaar gelees het en daaroor gesels het, toe vra sy vir die kinders, kinders, kan julle vir my sê, hoekom is dit so, dat sommige ryk mense nie in die hemel gaan kom nie? En toe sê die dogtertjie so in die derde ry van vooraf, juffrou, ek dink, dit is omdat hulle nie genoeg daarna verlang nie. Dis die verlange, dis die honger, dis die dors, dis die soeke, wat maak dat jy kan, want jy wil. Verlange, vriende, is 'n hartsding. Verlange is 'n hartsding, is nie 'n kopding nie. Dors sit in jou lyf, sit in jou kop nie. Daar is nie fout met die saad nie, daar is nie fout met die saaier nie. Waar lê dan die probleem? Dis die verlange wat kort. Dis die verlange wat min is. Ek voel baie keer, en Nicoline, ons het baie keer hierdie gesprekke van, hoekom kom mense nie tot bekering nie? Hoekom sien ons nie meer vrug nie? Hoekom sien ons nie dat die saad ontkiem nie? Hoekom kom daar nie meer mense kerk toe nie? Hoekom is die kerk nie op 'n opwaartse kurwe nie? En dan kry 'n mens lus om sommer 'n paar klappe uit te deel, mense te gryp en te sê, kom nou man, Here, ruk reg hierdie klomp, laat hulle inkom in die koninkryk, laat hulle die Bybel lees, dit is waar die krag en die energie en die lewe is in die woord. Hoekom ruk jy nie die dinge reg nie, Here? Vra ons baie keer en gesels ons baie keer oor. Vriende, God is magtig, maar sy mag beteken nie manipulasie nie. Sy mag beteken liefde. Sy mag is nie die mag van manipulasie nie. Dis die mag van liefde. Wanneer mense hardkoppig is, raak God nie hardhandig nie. Ek en jy, ja, ons wil mense uitsorteer en regryk. Wanneer mense hardkoppig is, raak God nie hardhandig nie. En daarom die vraag, hoe gaan dit met Godse plaas, Godse saailand? Hoe gaan dit daar? Hoe gaan dit in Godse koninkryk? Hoe gaan dit met Godse saak? Hoe gaan dit daar? En die antwoord wat die tekst vir ons gee is, dit gaan met Godse saak, gaan dit soos met saad. Dis weerloos. Jy kan daar op trap. Die voels kan dit oppik. Dit kan op rotse val. Dit kan tussen dorings beland. Dit is hoe dit gaan met Godse saak. Soos met saad. Met Godse saak gaan dit soos met Godse saak gelastigde. Jesus. En in die profesie van Jesaja 53 lees ons oor hom die volgende. Hy het geen aansien gehad of status of heerlikheid dat ons na hom sou kyk nie. Jy kan hom spot, jy kan hom slaan, jy kan hom spoeg, jy kan hom vaskap aan 'n kruis. Maar sy bloed, vriende, is die saad van die kerk en die saad van die koninkryk. En daardie saad sal altyd honger harte vind. Ek hou van die uitdrukking mark my words, maar ek is so seker daarvan. Het mag dalk vir jou lyk, of vir my lyk, net na 25%, net na 1/4. Maar die feit is, sy daardie saad sal altyd honger harte vind. Altyd vrug dra. Altyd verlangende harte vind. En sal altyd 'n groot oes inbring. So die vraag aan my en jou vanoggend is, en aan ons hele gemeenskap en almal, maar aan ons is die vraag, wat maak jou en my hart met Godse saad? Wat maak jou en my hart met Godse saad, wat oor en oor in ons lewens gesaai word? Dit het my laat dink aan 'n stukkie geskiedenis, die geskiedenis van die prins van Grenada. Hy is oorlede in 1533, so hy het in die 15de eeuw gelewe, en 'n stukkie in die 16de eeuw. Nou, Grenada was 'n provinsie in die suide van Spanje, so 'n strookie wat daar gelê het, en dit was onder moslimbeheer. En hier in die 1500s
het die Spanjaarde die moslems daaruit verdryf en die prins van Grenada was 'n moslem gewees en hy is toe in 'n tronk toegesluit. En vir 33 jaar, en na die 33 jaar, is hy toe nou oorlede. Daai tronk was 'n walglike plek, dit was donker, dit was sleg, dit was akelig. Almal het geweet, as jy in daai tronk beland, gaan jy dood. Gaan lees die geskiedenis, gaan Google die prins van Grenada. Ek het hierdie opgetel in die tydskrif Psychology Today. Een van die persone wat daarin skryf is, dit is vir hom absoluut vreemd, dat hierdie persoon, wat die Bybel by hom gehad het, vir 33 jaar, dat hy allerhande interessanthede op die mure uitgekrap het oor die Bybel. Dit is die kortste versie en dit is die langste versie en hierdie een het soveel lettertjies in. Net so lyts van allerhande interessanthede oor die Bybel, maar nooit enige teken daarvan dat hy 'n oorgawe gemaak het vir die Here nie. Nêrens. Hy het hom besig gehou met al hierdie randgoedjies, al hierdie sekundêre goedjies, wat geensins van enige belang is nie, en die sentrale boodskap, die blye boodskap, totaal en al gemis. Dit laat weer die vraag in ons midde, wat maak ek en jy met die saad, wat in ons harte gesaai word? Hoe reageer ons daarop? Amen. Ons gee 'n paar oomblikke van stilgebed waarop ons kans kry om te reageer op dit wat die Here uit sy woord vir ons gesê het. Die Here het deur sy woord met ons gepraat. Antwoord is nou ons beurt. Antwoord hom op dit wat hy gesê het. Vir julle wil wys, die eerste skyfie gaan oor ons projek Manna en Mercy. Nou, ons het bietjie vasgehaak met die Manna projek, want ons het nie 'n hek nie en ons wil graag ons groentetuin kan toemaak, sodat ons kan saai en ons goed nou nie wegraak nie, so ons het nou nog 'n bietjie vasgesteek rondom dit, maar die Here se tydsberekening is wonderlik. Terwyl ons vasgesteek het met die groentetuin, het ons met ons gebedstuin begin vorder, en op die een hoek van die groentetuin gaan hierdie kruis aangebring word. Die groen is spekbome, ons het 'n geweldige klomp spekbome gekry, en jy kan ook spekbome skenk, hoe meer, hoe beter en hoe lekkerder. Die kruis is oop na die, by al sy hoeke, dit verwys in die onderkant na myself, oop na myself toe, aan die linkerkant oop na God toe, die gebedstuin, dan die skepping, die aarde, oop na die groentetuin toe, en aan die rechterkant na die ander toe. Nou, dit is symbolies, dit daar vreselike klomp rommel lê daar, daar waar die ander is, jy moet gaan kyk langs die garage, mense kom damp 'n klomp gemors daar so, nou dis nie omdat mense gemors is nie, maar dit is dit 'n stukkie simboliek in die feit dat die wêreld ook maar so lyk. Goed, hier het ek, daar is die kruis, daar is die tuin rechts, hier so het ek 'n video gemaakt van die kruis, hoe dit min of meer, hier is die ingang, die opening, daar na God toe, na die tuin toe en hierdie na die rommel toe. Daar is die paadjie waar langs die mense na die toring toe kan ry, en ek kon die versoeking nie weerstaan om my motorfiets ook op die prentjie te bring nie. Maar daar kry julle, nou kan julle mooi sien presies waar die tuin lê nie. Daar is die bome en daar is die agterkant van die saal. Nou vriende, julle sien daai watersloot wat daar lê, daar is die tank, daar alles. Ek voel ons moet
Ek voel ons het nie genoeg van Jan de Villiers afskeid geneem nie. Weet jy, dit voel vir my, ek wil nog oor hom dink en ek wil nog... Daar is so baie goed wat ek nog so graag vir Jan se wou sê. Maar ons mis hom verskrikkelijk op hierdie span, want Jan was ons waterdraer. Hy was die man wat vir ons planne gegee het oor hoe gaan ons maak om water by ons tuin te kry. Want die water is daar. Dit net op 'n manier beheer en bestuur word, dat dit nie die grond so sleg maak en andere gedurig met klippe in die sloot te gooi, dat mense met hulle motors daar kan oorry nie. So ons mis vir Jan en dit is ook een van die redes hoekom ons tuin 'n bietjie stilstaan, die ander een die hek, maar Gideon het gesê, hy gaan vir ons help daarmee. So daar is die eerste ontwikkeling van die groen, daar die groenstuk onder, dan die kruis aan die rechterkant, hier is plaveisel, daar is die toring en daar is die oustalle daarboe, dat jy een idee kan kry van hoe dit daar lyk. Ons vra dus vir enige iemand wat, jy hoef nie eens groen vingers te hê nie, enige iemand, afgetree, maak die saak nie, kom help vir ons. Ons het minstens 10 mense nodig om Jan se plek vol te staan. So as jy voel die Here lei vir jou, jy het dalk groen vingers of nie, maak nie saak nie, kom help vir ons. Ons gaan mense nodig hê. Ons gaan ook die landsdiens by die laerskool vra, Maritjie. Ons gaan ook vir hulle vra om vir ons te kom help saai, wanneer ons die saad het en die beddings voor te brei en so meer. Dan ons is baie opgewonde daaroor. Die naam van hierdie projek is Manna, wat beteken kos of brood. Julle weet waar kom dit vandaan. Manna en mercy, dis die twee woorde wat in die middel van die ons vader staan, nee, gee ons vandag ons dagelikse brood, dis manna, en vergeef ons ons sonde, dit is mercy, manna en mercy, die groentetuin en dan die gebedstuin, wat jy nou nie daar helemaal kan sien, jy lê bietjie daai kant toe. So enige iemand wat wil help, kontak my en ek sal werk vir jou hee, en dit kan ons help om weer lekker die momentum op te tel vir hierdie wonderlike projek voor ons. Ek dink dit is alles wat ek daar oor wou sê, en dan is daar 'n kort videoekie wat ons, dankie, ja, wys maar, daar is die klomp manne wat gehelp rip het, nee, daar is so Frikkie, daar staan Rita, Marleen, kan nie allemaal sien daai nie, daai lyk soos Herman, maar ek dink is altes. Daar kan jy nou die groter prentjie sien, daar is ons kerkgebou, die ou pastorie, en dan daar aan die onderkant by die toring, is by die stalle is ons groentetuin. Dankie vir daai moeite, André, dat jy dit vir ons so mooi op skaal geteken het. Baie dankie, daar selfs hoe die beddings gaan lyk. Baie dankie. Dan, ons bazaar is om die draai, en ons voorbereidings is besig om erg spoed op te tel, en ons het mense hande en mense betrokkenheid daarmee nodig. Vriende, ons hoop dat jy saam met ons op... opgewonde is oor ons boksbazaar wat... om die draai is, ons herinner julle aan die bestelvorms, en dat julle nog tot volgende vrijdag het om te bestel. Ons wil graag die begroting met julle deel. Ons het 3 sake waarvan ons moet begroot. Die eerste is vir ons lopende uitgawes. Die tweede is vir ons instandhoudingfonds, en die derde is vir 'n nuwe lewe fonds, wat ek nou vir julle gaan verduidelik. Eerstens, ons begrotingfonds. Ons mik vir R100.000 om by te dra tot die fonds, ons is baie dankbaar dat ons reeds 30.000 ingebring het. Die tweede wat vir ons begroot is dat 25% van die bazaar sy inkomste gaan vir instandhouding. Ons het ou eiendomme, dinge wat in stand gehou moet word, en daarom begroot ons R50.000 vir dit, ons het reeds R15.000 bygekry. En dan die derde is waar ons werklik opgewonde is. Die kerkraad wil 25% van al die inkomste van die bazaar wil ons skenk aan 'n projek na buite. Op die stadium ervaar ons dat baie mense trauma beleef, dat baie mense op soek is na nuwe lewe. En daarom wil ons 'n fonds begin waarmee ons mense in staat stel om mediese hulp te kry, sielkundiges te gaan sien ten opsigte van die angs en die trauma wat hulle beleef. Ons hoop dat ons R50.000 kan bydra vir hierdie fonds. Maar 25% van alles wat inkom, gaan direct net so uit na buiten toe. So meer ons bydra, hoe meer kan ons gee na buiten toe. Ons deel dit graag met julle, ons hou julle op hoogte volgende week weer. Dankie dat julle saam geluister het. Baie dankie Thys vir daai opname, daar het julle die statistiek vriende. Die Here seën ons, ten spyte van moeilike tye, kom ons wees ook tot seën van ander mense. Die ander aankondigings het julle op die blaadjie gekry, dis ook op ons webtuise, ons link. Baie dankie dat jy met jou offer by die deure inhak vir die bediening aan die Jode vandag. En dan volgende week dankie dat jy met jou offer by die deure inhak by gemeentebediening.
En dan volgende Sondag wil ons weer 'n broodbreek hê. Ons kon in die lockdown tyd tot vandag toe nou toe nooit nagmaal hou nie. En toe het ons begin om brood te breek. Dit is so eenvoudig, dit is so maklik. Ons het nie glasies en al die dinge nodig nie. Net 'n eenvoudige broodbreek en dit is Bybels. Maar ons moet vir julle vra, bring jou eie broodjie asseblief. Sê vir jouself as amper so skool toe gaan. Bring vir jouself 'n broodjie saam en dan kan jy jou eie broodjie breek. En op die manier gaan ons dan ook feestvier en gaan ons afsluit met ons 40 dae. Thuis gaan dit vir ons bestuur. So bring jou eie broodjie saam en dan vier ons die broodbreek. Ons sal dit ook per WhatsApp vir die gemeente sê, sodat mense wat nou nie vanoggend hier is nie, dit ook kan weet. Dan, ons het gepraat in die erediens oor sekerheid in die Bybel, wat wys na Jesus toe en wat vir ons sekerheid gee. Nog iets wat vir 'n mens sekerheid gee, is die feit dat jy gedoop is. Dit word vertel van Martin Luther, dat hy op sy lesenaar dit uitgekrap het, ek is gedoop. Nie omdat dit oor die doop gaan nie, maar omdat die doop na iets toe wys. Daai bietjie water wys na die verlossing, die vryspraak, die lewe wat daar in Jesus is. Iemand was so wonderlik en dierbaar om vir ons 3 staanertjies met doopbakkies in te maak. Kobi Fourie, ek dink Kobi hulle is in die kerk vanoggend nie, ek het van 'n foto van hom gesirkuleer onder die kerkraad. Hy het vir ons 3 doopbakkies gemaak en die idee is dat dit by die deure is. So dat wanneer jy inkom, kan jy jou vinger in die doopbakkie druk, vir die Here dankie sê dat jy gedoop is en 'n kruisie op jou voorkop trek. Vanoggend het julle dit nou nie met die inkom gedoen nie, julle kan dit met die uitgaan doen. As jy uitgaan, sit 'n vingertjie in die doopbakkie, maak 'n kruisie en sê vir die Here dankie dat jy gedoop is. Nou, ons het 'n probleem. Ons kan nie water gebruik nie, want dan gaan iemand dalk vir ons nou die virus aansteek. So in die bakkie is daar saniteermiddel. So hier word jy gesanitiseer as jy inkom en as jy uitgaan. Want dis tog wat die doop maak. Wat doen die doop? Die doop wys heen na die bloed van Jesus toe, wat ons saniteer en wat ons skoon maak. So as jy uitstap en jy het vrymoedigheid en nie 'n probleem daarmee nie, dit is saniteermiddel, dan kan jy jou vinger maar daaraan druk en 'n kruisie op jou voorkop maak. Welkom. Kom ons sluit af met lied 203. Dit is 'n loflied waarin ons net vir die Here dankie sê dat hy soveel van sy kant gedoen het, dat hy gesaai het en as ons kan ontvang. Loof die Here al wat lewe, wil hom dank en hulde bring. Hy het al ons skuld vergewe, ons 'n nuwe lied laat sing. Selfs die feit dat die saad werk in ons harte, is die werk van die Gees. Alle eer aan hom. Kom ons loof die Here met hierdie lied ten slotte. Thank you.
Julle kan die seënbede ook saam met my doen en hardop saam met my opsê. Mag die vrede van God in jou hart wees. Mag die genade van God in jou woorde wees. Mag die liefde van God in jou hande wees. En mag die lig van God in jou oë wees. Mag die vreugde van God in jou siel en in die lied van jou lewe wees. Mag jy so die blye boodskap saai en tot seën van ander wees. Amen.